Kinders. Hulle is so wonderlik, uniek, eiewys en reg vir alles wat die lewe na hulle kant toe gooi. Daar's egter 'n probleem in ons midde. 'n Stil, sluipende monster wat veroorsaak dat hierdie wonderwerkie kleuter fisieke, emosionele en geestelike verwaarlosing ervaar en dus nie optimaal ontwikkel nie. Soveel behoeftige kleuters in Suid-Afrika staan die kans om hulle formele onderrig reeds met 'n agterstand te begin. Om die rede het Helpende Hand in 2009 ingespring en die kosblikkie projek geloods om die groeiende nood onder behoeftige kleuters en kleuterskole te verlig. Die projek het intussen gegroei tot 'n omvattende antwoord vir die holistiese ontwikkeling van behoeftige kleuters. Die ontwikkelingsuitdagings tydens die vroeë kinderjare word voorkomend aangespreek. Ondersteuning word gebied ten opsigte van voeding, geestelike en intellektuele ontwikkeling. Ons help ook met opvoedkundige speelgoed, ouerleiding en opleiding, as ook opvoedkundige materiaal vir die skole en beurse vir tersiêre opleiding. Kleuters se voeding word ondersteun deur die aankoop van kruideniersware en voedingryke gedroogde kos wat al die nodige vitamiene en minerale bevat. Skole, kerke, besighede en organisasies raak prakties betrokke by die nood van behoeftige plaaslike skole en kleuterskole deur opvoedkundige speelgoed soos boublokkies, balle, legkaarte, klei, skryfbehoeftes as ook Afrikaanse leesboekies in te samel en dan te versprei na die kleuterskole. Die Immergroen kleuterkursus bemagtig ouers, onderwysers en versorgers wat met babas, peuters en kleuters werk om gesag te verstaan en reg toe te pas, om kleuters se temperamente te identifiseer en te verstaan en hoe om dissipline effektief en kreatief toe te pas. 'n Werkskepingskomponent is ook aan die opleiding gekoppel. Kundige persone in die gemeenskap word volledig opgelei om in die toekoms die Immergroen kleuterkursus in hulle gemeenskap te fasiliteer en op hierdie manier 'n inkomste te genereer. Die skole ontvang ook Immergroen opvoedkundige materiaal wat DVD's, boeke, plakate en ander kreatiewe hulpmiddels vir klasgebruik insluit. Helpende Hand se kosblikkie is chock-a-block met voeding vir liggaam, siel en gees. Ons kweek en ons koester kinders vol karakter terwyl hierdie bondeltjies energie sommer speel slimmer word. Steek jou hand op en sê jy is beskikbaar. Alles is reeds vir jou gegee. Is jy die helpende hand? Wat doen wat jy kan. Doen wat jy hand om te doen, om te gee.